Hallo daar. My naam is Johan en baie welkom by nog 'n episode van Sterrejag. In hierdie video gaan ons 'n foto neem van 'n sterrestelsel wat 12 miljoen ligjare van die aarde af is en net hier in Berlyn ontdek is. Dit is Januarie in die noordelike halfrond en dit is maar koud en bewolk. Dit is of reënerig of sneeurig en as dit nie een van die twee is, is dit in elk geval maar altyd bewolk. Vanaand is agter 'n uitsondering en ek is verskriklik opgewonde daaroor want die weervoorspelling wys dat ons vir die volgende 12 ure totale donkerte gaan hê en nie 'n enkele wolk in die lug nie. Kyk haar gesig. Daai is die gesig van iemand wat dink hy kan gou vinnig een aand op 'n teken spandeer om sy sterre fix te kry voordat die winterwolke weer inrol. Min het hy geweet wat kom. Die teken wat ek vir vanaand gekies het is 'n sterrestelsel. Mense neem gewoonlik nevels af want die Orionnevel sit redelik hoog in die lug. Daar's die hart en die sielnevel. In Berlyn is dit taamlik lugbesoedeld en die stad is daar in die syde. Nou, die sterrestelsel wat ek wil afneem, is Bode se sterrestelsel, en hy sit in noorde. Wat goed is, want dit beteken dat die ligkoepel van die stad daai kant is, en die sterrestelsel daai kant. Ek moet bieg, ek het nogal 'n bietjie geglimlag toe ek oor hierdie teken opgelees het, turns out, hy is net hier in Berlyn ontdek, deur Johan. Johan Elert Bode was 'n Duitse sterrekundige wat gebore is in Hamburg in 1747. Johan het nooit skool toe gegaan nie, maar is deur sy pa opgevoed met 'n klem op orde en korrekte skrif. Toe hy 19 was, het hy sy loopbaan as 'n sterrekundige amptelik begin deur 'n kort werk oor 'n sonsverduistering te publiseer. Hierna het hy 'n verhandeling getiteld Anleitung zur Kenntnis des gestirnten Himmels gepubliseer, Instruksies vir kennis van die naghemel. Hierdie werk het gou aandag getrek en binnekort is Johan 'n pos aangebied by die Berlynse Wetenskapsakademie. By die ou Berlynse Sterrewag, waar hy jare later die direkteur sou word, het Johan aan die werk gespring. In 1774 het hy na nevels en sterrebondels begin soek. In daai jare het die konsep van sterrestelsels nog nie bestaan nie. Heelwat van die nevels wat Johan raak gesien het, was heimlik sterrestelsels. Op oujaarsaand van 1774 het Johan 'n nevelagtige bondel lig gesien. Hierdie bondel lig was die sterrestelsel wat ons vandag M81 noem. Bode se sterrestelsel. Hierdie is die binnenhof van die einste gebou waar die teleskoop van Johan Bode opgestel was. Dit is lankal nie meer hier nie, dit is heeltemal te lig besoedel. Dit is binne in die hartjie van Berlyn. Voor my is Unter den Linden, wat 'n baie bekende toeristestraat op die oomblik is. Dit is die gebou waar Johannes Bode die direkteur van die Berlynse Sterrewag was. Dit is op hierdie oomblik die Staatsbiblioteek. Met die teleskoop in die koue opgestel, het ons begin data insamel. Maar om die een of ander onverklaarbare rede het die teleskoop besluit om stil te gaan staan. Uit desperaatheid het ek die volgende aand weer probeer, maar soos verwag het daar 'n wolkombers oor die stad gesleep. Na twee aande het ek slegs 7 ure se data ingesamel. Dit was beter as niks nie. Ek kon hierdie foto daarvan maak. Nee. Ek begin nou 'n bietjie beter oor ons foto voel. So aand 1 was gereëneer. Aan 2 het ons 1.5 ure gegee. Vanaand, alhoewel dit nie so lyk nie, gaan dit oopgetrek wees, volgens die weervoorspelling, wat ek regtig graag wil groop hierdie oomblik. En ons behoort miskien 7 of 8 ure se data uit hierdie aand te kan kry. Ek dink nie ons gaan genoeg data hê om die EFN, die Integrated Flux Nebula, die geïntegreerde vloednevelagtigheid. Dit is nie iets wat sommer in 'n ligbesoedelde omgewing maklik vasvangbaar is nie. So ek betwyfel of ons dit gaan vasvang, maar ek is nogal nuuskierig om te sien of ons van hierdie grys EFM rondom M81 sou kan sien. Weer eens, ek kan se skraal, maar mens kan altyd probeer. Geïntegreerde vloednevelagtigheid is vaak kosmiese stof wat buite die Melkweg voorkom. Dit is 'n relatiewe nuwe sterrekundige verskynsel wat eers na die ontwerp van fotografie vasgevang is. Omdat dit buite die galaktiese vlak van ons eie sterrestelsel voorkom, sien ons dit meestal in die noorde en die suide. Die naam van hierdie verskynsel kom van die rede waarom ons dit kan sien. Anders as emissienevels wat self gloei of refleksienevels wat deur nabygeleë sterre belig word, is geïntegreerde vloednevelagtigheid vir ons sigbaar omdat dit sag belig word deur elke liewe ster in die Melkweg. In plaas van 7 ure het ons 20 ure oor 2 aande ingesamel. Ek het sommer 'n derde aand ook probeer, maar dit het nie so mooi uitgewerk nie. Goeiemôre, dit is 8 uur die oggend en dit is -6 grade Celsius. Ja, gisteraand het toe nou nie gewerk hier, daar het so 'n bietjie wolke opgekom.
saam met die maan. Ek gaan hierdie teleskoop hier nou eers met afpak, want het lyk het vir my dit gaan môre sneeuw. En so lief is wat ek vir sneeuw is, dat ek het nie op die teleskoop heen nie. So. Die lekker ding is, om is die kamer net so anders, hy bly in die stelle oriëntasie, so ek hoef hom nie weer op die rechte framing te kry nie. Ek het nog nie 'n permanente sterrewag nie, en met hierdie ligbesoedeling sal ek het ook nie regtig op hierdie ligging doen nie, maar ek het iets naby genoeg gedaan, en dit is 'n plastiek sak. Daar is sy missie op. Daardie aand het 'n sneeukombers op die buurt neergesak. Ek dink nie ek sal ooit aan sneeuw gewoond raak nie. Ek gaan nou nog buiten toe soos 'n toerist en vergaap my in die vlokkies. Die volgende oggend was alles stil en gefries. Die sneeuw het vir dae lank bly lê, en om eerlik te wees het ek gedink dit was nou eers die einde van my projek. Maar toe gebeur iets onverwags. Die buurt is oortrek van sneeuw. Oosteen lekker bykie mee die mekaar as die buren sin, want die is lekker gespeel. Daar is goeie nies en ons goeie nies. Dit gaan vir die volgende week en half nie bewolk wees nie. Elke aand is omtrent so 10 ure lang. As ons gelukkig is, kan ons daar ook so 70-80 ure additioneel insamel. Die tweede ding wat goed is, is dat daar nie regtig maan skyn gaan wees nie. En die lekker ding van ons ligging is dat die maan, selfs al is hy op 50 of 60%, vat het nog 'n tydjie voordat hy bo die horison styg. Hier gaan ons. Voor ek kan opstel, mis ek die stoep eers 'n bietjie ontdooi. Daai sneeuw is nader aan gekompakteerde ys. Dit is onmoontlik om enigiets daarop te laat staan. Nou het die groot data-insamel begin. Later het dit so vlot begin verloop, dat ek eksperimente in die snerpende koue begin pleeg het. Stans minus 7, en dit gaan so uur vir uur kouer raak tot het morgenoggend 6 uur minus 11 is. Ek het gebeur die camera kom opstel, waarmee ek timelapses vat. Hierso is hy. Ek het gisteravond die probleem vastgehardloop, dat ek nie rekening gehou het met die kouer nie, en toe het die waterdamp in die lucht net eenvoudig op die lens vastgevries. Het was nogal komies om dit te sien. Dus vanavond gaan ek weer die fout maak, ek het een diewete strap op die lens, een douwverwarmer. My camera is gestel op minus 10 graden Celsius vir die sensor. Binnenkort gaan ek houer, is minus 10 wees, en daar is hier erg veel van een punt aan die verkoelingselement op hierdie oomlik nie. Iets wat ek gedink het ek kan doen is om hierdie glas water, want ek kom van Afrika af, so ek is niks gewoond nie, hierdie glas water hier buiten te sit en te kyk ten wanneer hy vries. Wat kan nou eintlik verkeerd gaan? Die glas wat ek gisteravond op die tafelkie gesit het, ontplof. O ja. Hy het heeltemal stikkend gebreek. So, ek het fles. Dit is pastasaus. En ek dink hy behoort sterk genoeg te wees. En ek gaan dit weer probeer. And there was much rejoicing. In elk geval, so het aand na aand aangegaan, onverwagse, oopgetrekte aande. Dit het so lank aangehou dat ek regdeur Februarie hier aan kon werk, want toe ek my oë uitvee, was dit amper nie eens meer winter nie. En net so het warm geraak. Dit staan 12 grade Celsius hier buiten. Skaars 2 of 3 dae gelede het ons nog gaan slee ry op die sneeuw, en nou is alles stelselmatig besig om te smelt. So, die lente is hier. Die projek doen baie beter as wat ek in my wildse drome nog gedink het. Vinnig na die data gekyk en ek kan die geïntegreerde vloednevelagtigheid sien. Daai EFN is in die foto. So dit gaan nogal 'n uitdaging wees om te verwerk, want die sein is baie swak. Maar mission accomplished, ons het EFN van die stad af afgeneem. Ons het altesaam vir 175 uur na M81 gekyk. Dit was soveel data dat daar nie genoeg spasie was om dit te verwerk nie. Om hierdie probleem op te los, moes ons 'n lang reis aanpak. Saturnus toe. Nou het ons 2
2 ekstra teraggrepe en 6 donuts. Dit behoort genoeg te wees. Right? Ek het oor die hele winter op Johan Boere se nevelagtige bondelig gespandeer. In dieselfde stad, skaars 'n klipgooi van die plek waar hy dit die eerste keer ontdek het. En vandag, 251 jaar later, kan ons sien wat hy nooit kon nie. Dat daar op daai plekjie in die lig nie slegs een bondelig is nie, maar duisende.